Môre julle, Pieter hierso, Eastern Caravan World. Ietsie spesiaals wat gebeur vandag. Vandag breek ons grond. Ons het 'n nuwe perseel gekoop. En dog ek wys julle, vandag begin die dinge. Vandag begin ons offisieel afbreek en 'n paar dinge doen. Hierdie gaan die nuwe huis van Eastern Caravan World wees. So ek dog ek deel met julle vandag waar ons nog absoluut niks gedoen het nie. Ons gaan 'n ietsie baie spesiaals hier bou. Ons is baie opgewonde en baie geseënd om die geleentheid te kry om ons eie plekkie te kon koop. En ja, nou 'n droom te bou wat al vir jare in die pipeline is. Ek stap net so vinnig deur en wys vir julle alles wat julle hier sien word afgebreek en hier word 'n splinternuwe gebou opgesit. Iets wat die karavaan-industrie nog nie gesien het nie. Ons is baie, baie, baie opgewonde daaroor. Kyk ons klein hoendertjies wat hier rondloop. Te oulik, hulle bly sodat jou kinders hulle kan kom voer. Daar's 'n hele paar van hulle. Paar dingetjies wat nog bykom. Ek wil julle wys, ons het grondwerke gedoen hier op die erf langsaan ook al. Dit is deel van die hele ding. Ek is verskriklik opgewonde om hierdie met julle te deel. Dit het lank gevat. So julle weet, ons is al baie jare in die ding. Maar ja, dinge verander binne die volgende paar maande. En soos ek sê, ek's baie opgewonde om hierdie met julle te deel. Ons sal opvolg video's maak.